Ek en Alta is vreeslik lief vir travel. Ons is mal daaroor om te travel. Ons sal lang spaar en jare spaar en dan wil ons gaan goed doen. Ons was al klomp plekke in ons land in Suid-Afrika en alles, maar ons like van travel, oor see gaan en vandat ons getroud is, het ons begin spaar en dan gaan ons hierdie kant toe, dan daai kant toe en dis nie omdat ons baie geld het nie, ons omdat ons so baie like van travel en baie keer skuld het. Op die ouend wil ons nie klomp nuwe meubels in ons huis hê nie, ons wil klomp stamps in ons paspoort hê. Ons wil ons lewe vol maak en ons het ons kinders dit van kleins af geleer. Nou ons gaan klomp verskillende plekke in ons land, is ons die liefste daarvoor om Wildtuin toe te gaan. Lief daarvoor om die Wildtuin te weet, ek weet, die is van julle wat lief is vir die Wildtuin om soontoe te gaan, nou dit is een van die lekkerste plekke vir ons in Suid-Afrika om heen te gaan as ons kan, en selfs ons kinders vra, waar wil julle gaan? Ja, ons wil Wildtuin toe gaan. See toe, nee, Wildtuin toe, dan gaan ons Wildtuin toe. Ons is baie lief daarvoor om dit te doen. Alta se broer, Johnny, hy bly in Margate. Nou sy seun, Ivan, werk nou al dis 5 jaar, wat hy in Indonesië, daar rond in Thailand, waar hy nou werk, maar is mos dan naby. Ja. Daai kant, daar onder in die kaar, daar onder, hy werk daar al vir 5 jaar en ons het in 2011 die geweldige voorreg gehad as gesin, as julle familie, om soontoe te gegaan het en ons was daar op 'n eiland saam gewees en dit was net incredible om saam daar te gewees het en myne altyd so grootste droom het 'n paar jaar terug waar geword toe ons in die Alpe gaan ski het. Dit was net amazing geweest. Dit was een van die lekkerste goed wat ons gedoen het en ons is so dankbaar oor al die plekke wat ons kon besoek het en al heen gegaan het. Maar hoekom vertel ek dit vanmôre vir julle? Want om die waarheid te sê, nie een van die foto's is die waarheid nie. Nie een van die foto's wat ek vir julle nou gewys het, is reg nie. Nie een nie. Dis kunsmatig gemaak. ChatGPT het my gehelp om dit te doen. In Desember maand het ons die voorreg gehad om Namibië toe te gegaan het. Hoe gaan ons weet? Jy gaan nie weet nie. Hierdie is die oorspronklike foto. Al die ander foto's het ek net vir ChatGPT gevra. The couple just put them in the Alps with skis. En dit het my 30 sekondes gevat om daai 3 fake foto's te maak. Wie van julle het my geglo met die ander foto's? Ja, jy gaan nie, want jy is my kind. Nou wil ek vanmôre vir jou sê, almal sê, sien is glo. Nou wil ek vanmôre vir jou sê, moenie alles glo wat jy sien nie. Moenie. Die wêreld het so verander. Die wêreld het so verander die afgelope tyd met al hierdie goed. Nou, wat is die waarheid? Hoe leef ons in hierdie kunsmatige wêreld? Wat kan ons glo en wat kan ons nie glo nie? Soos die foto's wat ek nou vir julle gewys het. Wel, die volgende rukkie wat ek praat, hoe gaan ons ooit weet? Né? Ons lewe is vol kunsmatige goed of nagemaakte goed. Nou, dis nou vreeslik 'n nice woord wat hulle nou uitgevind het, is kunsmatig, maar eintlik is dit nagemaak. Byvoorbeeld, jy kry die volgende goed, dit is fake, dit lyk soos die regte ding. Jy kry 'n kunsbeen. Jy kry kunsgras. Jy kry kunsblomme. Kunsvrugte, kunsmis. Laat hy net so 'n bietjie insak. Jy kry kunstande. As jy nie glo nie, vra die ou langs wat jy, wys my, haal dit wys my, ek glo jou nie. Haal dit dan wys. Hy sê my tande, kyk dit is genuine so. En dan kry ons wat baie mense het kunsmatige intelligensie. Daar was so ruk terug, jy kan dit self 'n bietjie gaan Google, op YouTube gaan kyk. 'n Storie van kyk of fake. Dan bak die mense koeke en dan moet die mense raai, is dit 'n genuine koek of is dit 'n koek of is dit die genuine ding? So nou gaan ek met jou 'n speletjie speel en ek gaan vir jou 'n kort video wys van mense wat koeke bak. En dan watter een is nou eg? En dan kyk, na elkeen gaan die antwoord daar opkom, maar kyk of jy kan raai watter een is genuine en watter een is fake. So kom ons speel saam met my die volgende game, okay? Kyk gou hier.
Wie van julle was ergens verkeerd? Okay. Wie van julle is die afgelope tyd gevang met fake nuus? Fopnuus, soos die RSG sal sê. Of is video's wat die rond te doen. Vir afgelope weer daai vloede daaronder in die Kaap, op 'n stadion bel ek iemand wat ek daar ken, want dan Stellenbosch so ruk terug, so 'n maand of wat terug gesê, hoor hierso, julle bly daar in Stellenbosch, hierdie vloede. Hy sê nee, hy weet nie daarvan nie. Hy sê nee, hy sê weet daar ergens is daar 'n klein stroompie wat oorgevloei het, maar daai wat so water so in die straat, nee, dis nonsens daai. Dis is nie by ons, hy weet nie daarvan nie. Toe die ding die rond gedoen en ou kan vandag met op ChatGPT en daar's goed wat jy video's kan namaak. Dis so maklik, is so eenvoudig en jy gaan enigiemand vang met dit. En ek het baie van julle gevang nou met my foto's. Nou soos hierso, wat's nou fake en wat's genuine? Kom ons kyk. Hier's nog 5. Ek het geweet ek kan vir jou gooi, Koenie. Dit voel in die lewe, ek weet jy van julle noem of jy alles bevraagteken. Dit voel of elke dag April Fools dag is. Dan kry ek kom aan nuus, is dit nou so of is dit nou nie so nie? Nou het jy iets op die nuus gesien, het dit nou gesneeu of het dit nou nie gesneeu nie? Maar vanoggend is regtig koud vanoggend. Dis nie fake nie, dis genuine koud vanmôre. En dan wonder 'n mens oor die goed, maar wat kan jy glo en wat kan jy nie glo nie? En dit is nie net goed wat in die wêreld aangaan nie, selfs met Bybelse gebeure en goed wat die Bybel sê. Onthou julle verlede jaar het iemand gesê Jesus kom in September. Kan nie net alles glo nie. Jy kan nie net alles vat net ook maar 10 jaar terug miskien, maar nie vandag meer nie. Maar hoe kan ons weet? Wat kan ons glo? Wel op vandag vir julle sê, dis nou die wêreld waarin ons leef en dit gaan nie verander nie. Inteendeel, dit gaan al hoe erger raak. Die Bybel leer dit vir ons in elk geval. Daar gaan mense gaan en vals goed verkondig, vals goed sê, vals goed doen, dis net hoe dit is. Maar hoe lewe ons in hierdie kunsmatige wêreld? Hoe gaan ons dit reg kry? Ek dink die heel belangrikste ding is vir jou en my, mens moet altyd alles, vir alles wat kom by Bybelse gebeure en profeseë, goed, meet dit aan die Bybel. Wat sê die Bybel? Moenie net iemand se woord vat daarvoor nie, as dit of 'n predikant of 'n pastoor is, of moenie net hulle woord vat nie. Wat sê die Bybel? Meet dit altyd aan die Bybel, dat die Bybel die spieël wees waarin jy dit meet. Maar ek wil vandag vir jou sê, hierdie wêreld om te weet of goed die waarheid is, of waar dit inpas, ek dink dit begin vanmôre by jou en my. Ek en jy gaan moet 'n besluit neem, ek gaan met waarheid leef. Ek gaan waarheid praat, ek gaan die manier hoe ek leef, die manier hoe ek optree, gaan genuine wees. Ek gaan nie 'n fake mens wees nie. Dit is, ek dink, een van die beste maniere vir jou en my om in 'n kunsmatige wêreld die waarheid te leef. En om te weet wat aangaan, is om self in waarheid te leef. Psalm 15, kom Dawid, en hy vra in hierdie psalm, in die begin van die psalm, vra hy 'n paar vrae. En dit is nogal baie belangrike vrae wat hy vra. En ek wil hê ons moet uit dit uit iets leer vanoggend. Hoor wat staan dan Psalm 15 vers 1. Hy sê, Here, wie het die reg om in u teenwoordigheid te kom? Wie mag woon op u heilige berg? Hy kom eintlik en hy vra, Here, wie is goed genoeg om naby u te wees? Here, wie se hart is op die regte plek om in die teenwoordigheid te staan? Here, wie kan die goedheid beleef? Wie mag naby aan die kom? Wie mag naby aan die leef? Dis 'n goeie vraag om te vra. Want ek wil weet, Here, as daar 'n spesifieke mens is, 'n spesifieke persoon is, wat naby aan U is, wat U goedheid en die guns kan beleef, dan wil ek weet, watter tipe mens moet dit wees? Want hy vra, Here, wie die reg om naby aan U te wees? Dan is dit asof die Here self antwoord. Hoor wat sê vers 2. Hy, daai een wat onberispelik wandel en doen wat reg is, wat met sy hele hart die waarheid praat en sy medemens nie kwaad aandoen nie. So ou gaan die Here se goedheid beleef. Hierdie tipe persoon gaan naby aan die Here wees, gaan die Here se teenwoordigheid beleef en hy mag naby aan die Here kom. Watter tipe ou? Hy wat onberispelik wandel en doen.
Hy wat die manier hoe hy leef, die manier hoe hy optree, die manier hoe hy dink, die manier hoe hy praat, en dan sê hy met sy hele hart die waarheid praat. Nou as die Bybel sê, jy kan met jou hele hart die waarheid praat, sê dit vir my, jy kan ook met halwe hart die waarheid praat, is dit nie? So dit sê vir my, jy kan die waarheid so bietjie draai, so tweak, net so bietjie, so 'n wit leentjie vertel. Die Here sê, nee, jy moet met jou hele hart die waarheid praat. Nie 'n halwe hart met jou, net so bietjie nie, jou hele hart, jou lewe moet getuig van waarheid. Moenie kunsmatig, moenie nagemaak, moenie fake wees nie. What you see is what you get. Dis eintlik wat die Here vir ons in Afrikaansie wil sê. Dis so ou, wat die Here so goedheid gaan beleef. Nou wat baie interessant is, daai woord onberispelik, dis 'n vreeslike Afrikaanse woord. En daai woord beteken letterlik die volgende: om in waarheid en met integriteit te leef. Dis die Hebreëse woord tavmim. En dis die woord wat sê waarheid of integriteit. En ons almal weet wat integriteit, ons almal weet as ons dit in 'n sin gebruik, jy's daai ou integriteit, jy's daai ou leef met integriteit. Ons almal weet wat's dit, maar wat beteken integriteit dan? Wat beteken dit onberispelik of in waarheid te leef? Heel eerstens, dit beteken nie jy's volmaak nie. Dit beteken nie jy maak nie meer foute nie, jy maak nie meer droog nie, jy doen nie meer sonde nie, glad nie, want nie een van ons is volmaak nie. Nie een van ons gaan nou net altyd alles reg doen nie. Ons leef in 'n stikkende wêreld. Maar ons kan met alles wat in ons is daarna streef om onberispelik, om genuine te wees, om met integriteit te leef. Nou wat is die gevolg van so iemand? Iemand wat onberispelik wandel en onberispelik doen, hoe hy loop, hoe hy praat, hoe hy optree, hoe hy met mense werk. Wat is die gevolg van so? Wat gaan met daai gebeur? Hoor wat sê vers 5. Wie hom hier aanhou, sal nooit wankel nie. Die woord wankel is die woord om te wobble. Dit is om te trip, om jou voet hak vas en jy val. Nou kom die Bybel en leer, as jy wil die Here se goedheid beleef, as jy wil in sy teenwoordigheid wees, as jy wil naby aan hom wees, daai persoon moet onberispelik wees, hy moet in waarheid leef, sy hele hart moet oop wees voor die Here, hy moet altyd reg optree, hy moet met integriteit leef, met waarheid leef, en as ons so is, gaan ek en jy nie struikel of wankel of val nie, want die Here is die een wat jou heeltyd gaan reg ophou. Dan gaan jy mense nie iets sien by die werk en iets anders by die kerk, iets by die huis en iets anders weer by die kerk, nee, dis heeltyd presies dieselfde persoon. En dan staan daai vers sê, wie hom hier aanhou. So dit sê, ek en jy het 'n verantwoordelikheid, dis my keuse, ek hou my hier aan, ek gaan besluit om met integriteit te leef, ek gaan in waarheid leef. So dis 'n keuse wat ek en jy het om te maak. In September 2024, in Illinois in Amerika, het daar 'n artikel verskyn in die Daily Herald. En wat toe vertel is, daar's 'n man wat gestap het en toe tel hy 'n beursie op. En binne in die beursie was $5,800. So dis so om en by R95,000. Wat sou jy gedoen het? Dankie Here. God works in mysterious ways. Ai, die Here is so goed. Julle sal nie glo nie. Ek stap die volgende oomblik, hier lê 'n beursie en die Here sorg vir my amper R100,000. Wat sou jy gedoen het? Die storie word vertel dat hierdie persoon wat die beursie opgetel het, het die eienaar opgespoor en hy het die beursie teruggegee aan die eienaar met al die geld daar binne. En wat die ergste is, die verslaggewer wat die artikel skryf, was geskok oor hierdie man se optrede. Die lesers wat toe comment en kommentaar gelewer het op die artikel het, was geskok. Hoe doen hierdie ou dit? Hoe het hy dit gedoen? Selfs die ou wie se beursie dit was net so geskok met hierdie ou se integriteit. Weet julle wat skok my eintlik?
Dat mense in vandag se tyd is geskok met mense met integriteit, meer as wat hulle geskok is met ouens wat nie integriteit het nie. Wat? Het hy dit gedoen? Eintlik moet ons sê, ja, dis die regte ding om te doen. Dis ons lewe op die oomblik. Jy weet nie wie om te trust nie. Jy weet nie as jy jou beursie gaan terugkry, ja, miskien het die ou $10 gevat, ja, ten minste vir al my moeite vat ek vir my ietsie ekstra nie. Nee, daar het alles net so teruggegee. Nou wat beteken dit om met integriteit en in waarheid te leef? Nou wat baie interessant is, die woord integriteit kom van die Latynse woord af wat integrer is. Nou integrer beteken dit om te integrate, om goed wat in mekaar in verweef is. Eintlik wat dit beteken, dis om een te wees. Dis wat integriteit beteken, dis om een te wees. Nou wat sê dit vandag vir jou en my? Dis wie ek is. Wie ek by die huis is, en wie ek Sondag hier op die stage is. Wie jy hier in die kerk is, en wie jy môre by jou werk is. Jy's een mens. Jy confuse niemand nie. Dis integriteit. Die manier hoe jy hier met jou vrou praat, die manier hoe jy nou in die kar met haar praat. Die manier hoe jy met jou kinders werk, hier is dieselfde manier hoe jy met mense werk, daar buite. Dis integriteit. As jy op 'n ander manier hier leef, as by die werk leef, of by die huis leef, dan is jy nie iemand met integriteit nie, want dis wat die woord beteken. En ek weet dit gaan jou en my vandag bietjie challenge hierdie. Maar ons leef in hierdie kunsmatige wêreld. Hoe weet ons wat is fake? Hoe weet ons wat is waar? Ons weet nie. Maar ons kan dit begin wys deur ons optrede, deur ons lewe. Kom ons wees mense van integriteit. Wat ek sê en wat ek doen is presies dieselfde. Dis integrate, daar's integriteit. En weet jy wat? Dis jou en my verantwoordelikheid. Ek en jy moet besluit, ek gaan 'n mens, 'n man, 'n vrou, 'n kind wees van waarheid, van integriteit. Dit lê in jou en my hande. Want die Here sê, so 'n persoon gaan nie wankel nie. En ek dink die Here verwag dit van ons om so te leef. Ons mag nie mense confuse met ons lewe nie. Ons kan nie. Ja, maar jy gaan Sondag kerk toe, dan jy maandag so, ons kan nie dit doen nie. In 2023 het ek en altyd die voorreg gehad om Israel toe te gaan, en toe was op 'n stadium by Caesarea. Dis genuine so. En Caesarea is so teen die Middellandse See, op die kus van die Middellandse See, aan die weste kant van Israel. En op 'n stadium toe kom ons by 'n groot amfitheater. En daai dag en daai amfitheater kan om en by 4000 mense vat. En hy's gebou voor Christus al. En toe ons daar stap, toe op 'n stadium vertel ons toerleier vir ons die volgende storie. Daar's 'n spesifieke woord wat die Grieke gebruik om die akteurs wat deelneem in die operas, waarna die mense nou gaan kyk, dan's daar akteurs. En dan die ding is, dan het hulle maskers wat hulle dra. Al die akteurs het verskillende maskers wat hulle dra. Sodat die mense wat na die vertoning gaan kyk, sien die klomp op die stage met alle verskillende maskers, nou om hulle nie te herken as hulle nou in die straat kry nie. So die mense wie jy op stage sien met die maskers, dis nie regtig hoe die ou lyk nie, dis 'n masker. Maar as hy klaar is met die optrede, dan bære hy sy masker en dan lyk hy anders as hy in die straat loop en by die huis is. Nou daai woord, die Griekse woord wat gebruik word vir maskers in 'n toneelstuk, is die Griekse woord hypokrete. Dis waar ons Engelse woord hypocrite vandaan kom. Maak jy dit die link? So wanneer jy op 'n manier leef, as jy op 'n manier hier leef, en op 'n ander manier leef by die huis, dan dra jy 'n masker, en die Griekse woord vir masker is hypokrities, dis, jy sê hypocrite. Jy gee voor iets wat jy nie is nie. Die Afrikaanse Bybelse woord daarvoor is skynheilig. Ek skyn, laat ek heilig is, maar jy lieg. En Jesus was baie erg oor skynheiligheid, baie erg. Hoor wat sê in Matteus 23. Jesus praat, hy sê, elende, wag vir julle skynheiliges.
skynheilige skrifkenners en fariseërs, want julle maak die buitekant van die beker blink skoon, maar die binnekant is julle vuil. Hy sê daar's groot moeilikheid as julle met skynheiligheid gaan leef. Jesus het erger neergekom op skynheilige mense as op sondaars, prostituie en slawe en bad mense. Jesus het baie erg neergekom op skynheiligheid. Hy sê, dis nie hoe mens leef nie, besluit wie jy gaan wees. As jy wil 'n bad mens wees, leef dit, maar moenie Sondag op 'n ander manier wees nie. Moenie deur die week en by jou huis iets anders probeer wees en by die werk, wees presies dieselfde persoon. Want Jesus sê, ellende wag vir sulke mense. Daar's 'n harde tyd wat voor lê, want dan gee jy voor wie nie is nie. 1 jaar gaan kuier ons vir my ma toe ons nog in Kimberley gebly het en my ma het nie in Benoni gebly. En toe ons instap die een dag by haar huis, toe is daar 'n bak vol druiwe. En dit is die mooiste druiwe, die lekker stap in en ons is so lief vir, wie van julle is almal lief vir druiwe, die onverwerkte vorm? Nou ja, whatever. Kom, wie is lief vir druiwe? Dis vir, ek wil net hê. En ons sit toe dan vir my, eers maar dit lyk lekker, kan ek kry? Ja, my seun seker vat. En die volgende toe ek vat, toe plastic. Ek was so vies my maag wees soos in genuine, ek vat dit lyk so genuine, maar dit was fake. En elke keer daarna, wanneer ons vir gaan kuier en dan as ek dit sien, dan dink ek, dit is gewoon vies van vooraf. Want ek was so lus vir dit, ek was so lus vir die genuine en ek was so lus vir die druiwe. Maar dit is fake, dit is plastiek, dit is kunsmatig, dit is nagemaakte vrugte. Dit lyk so reg, dit lyk so goed, dit flous ons almal, van ver af lyk dit so goed, tot jy net bietjie nader kom. Is nie die genuine nie. En weet jy wat het gebeur elke keer nou as ek by my ma gaan kuier, dan is ek skepties. Ek wonder of daai genuine is. Ek wonder of daai pompoen regtig is. Dis net so met ons lewens, is dit nie? Van ver af, het lyk so goed. Maar as jy naby kom, lyk dit nog steeds so, of ons hypocrites, of ons skynheilig. Hoor wat sê Jesus in Matteus 5, vers 37 staan daar. Laat julle ja en nee wees. Wat meer as dit is uit die bose. Is weer 'n keuse, laat. Is jou en my keuse. Laat jou lewe genuine wees. Of fake wees, is jou keuse. Maar jy kan nie tussen, nou is dit ja, nou is dit nee. Dan is dit ja, dan is dit nee. Dan is ek so, nee. Uit die bose is nie die duiwel nie. Dit is 'n gesindheid van die hart. Die letterlike vertaling van hy woord bose, is beteken om slinks te wees, om skelm te wees. Prediker 5 vers 4 sê, it's better to say nothing than to make a promise and not keep it. It's better to say nothing than to make a promise and not keep it. Ek gaan jou bel, ek gaan by jou uitkom. Doen dit. Come hell or high water. Maar as jy vir iemand sê, bel hom, dan bel jy hom. Dis wat die Here van ons verwag. Want kyk wat gebeur, net die volgende vers daarna. That would make God angry and he might wipe out everything you have achieved. Ek sien hoe ernstige steure oor integriteit wees, om genuine te wees. Hoe leef ons in 'n kunsmatige wêreld? Kom ons leef in waarheid. My laaste vers wat ek vir jou wil lees. Sagaria 8 staan die volgende. Dis 'n opdrag van die Here. Hoor wat staan daar in Sagaria 8 vers 16 en 17 in die Message Bible. Decree of God beteken is 'n opdrag. And now here's what I want you to do. God praat. Tell the truth. The whole truth. When you speak. Do the right thing by one another. Both personally and in your courts. Don't cook up plans to take unfair advantage of others. Don't do or say what isn't so. Dan sê die Here, I hate all that stuff. Keep your lives simple and honest.
Ek wil hê jy moet vanmôre in jou lewe gaan inkyk. Wat is fake? Gooi dit uit. Wat's fake? Dit lyk van ver af lekker, nee. Maar hierdie. Genuine. Julle kon dit nie. Van daar af gesien het nie. Maar as jy naby kom, jou mense in jou huis weet presies wie is. Wat's fake? Alles fake. Onthou altyd, waarheid is nie iets nie, dis iemand. Jesus het gesê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid in die lewe. Ons verteenwoordig altyd hom. En mag jy 'n keuse vandag in jou lewe neem. Ek gaan genuine wees. Ek gaan genuine wees. Ek gaan nie fake wees nie. En ons gaan vandag nagmaal gebruik. En nagmaal is 'n bewys van iets wat God beloof het duisende jare terug. En hy het sy woord gehou. In Genesis, toe die sondeval plaasgevind het, toe sê God vir die duiwel, ek gaan iemand stuur, en hy gaan jou as slang se kop vermorsel. En duisende jare het verloop, maar God het sy woord gehou. Toe Jesus gesterf aan die kruis, en die duiwel sit op daai dag, en na sy opstanding in die doodheid, het hy die duiwel se kop vermorsel. En hy gesê, ek het my woord gehou, en God se woord is altyd ja, en amen. Want God is 'n God van integriteit. En as hy gesê het, ek's daar vir jou, is hy daar vir jou. Kom ons wees sulke mense. Hoe leef ons in 'n lewe van kunsmatigheid? Ek gaan genuine wees met my optrede.